Goeiemôre aan almal wat inteken op hierdie dagstukkies. Dit is vanoggend vir my 'n voorreg om 'n bietjie met julle te kan gesels oor die bril waarmee ons na die lewe kyk. Ek gaan dit doen aan die hand van Eksodus 17 vers 1 tot 7. Daarop het die hele vergadering van die kinders van Israel volgens die bevel van die Here van plek tot plek uit die woestyn Sin getrek en laar opgeslaan in Rafidim. En daar was geen water vir die volk om te drink nie. Toe twis die volk met Moses en sê: "Gee julle vir ons water om te drink." Maar Moses antwoord hulle: "Wat twis julle met my? Waarom versoek julle die Here?" Maar die volk het daar gesmag na water, en die volk het teen Moses gemurmureer en gesê: "Waarom het u ons dan uit Egipte laat optrek om my en my kinders en my vee van dors te laat omkom?" Toe het Moses die Here aangeroep en gesê: "Wat moet ek doen met hierdie volk? Dit skeel maar min of hulle stenig my." En die Here het Moses geantwoord: "Trek voor die volk uit en neem van die oudstes van Israel met jou saam en neem jou staf waarmee jy die Nijl geslaan het in jou hand en gaan weg. Kyk, ek sal daar voor jou by die rots op Horeb staan, dan moet jy die rots slaan en daar sal water uitkom dat die volk kan drink." En Moses het so gedoen voor die oë van die oudstes van Israel en die plek Massa en Meriba genoem vanweë die twis van die kinders van Israel en omdat hulle die Here versoek het deur te sê: "Is die Here in ons midde of nie?" Op hierdie punt in die geskiedenis lees ons van waar die Israeliete groot krisis beleef het. Ons lees in vers 1 dat daar nie water was vir die volk om te drink nie. Hulle was in die middel van die woestyn, so dit was 'n groot probleem. Die bril waarmee hulle na die situasie gekyk het, is egter so donker van klein geloof dat hulle in die gevaar voor hulle vasgekyk het en nie meer van God raak gesien het nie. Dit het so erg geword dat hulle God selfs beskuldig het vir alles wat verkeerd geloop het. Nou hier sien ons God se groot genade ten spyte van die volk se opstandigheid, ten spyte van hulle klein geloof en pessimisme. Hy het op die rots gaan staan en Moses beveel om die rots te slaan met sy staf. Daardeur het hy water aan sy volk gegee. Sonder verdienste, sonder arbeid, sonder dat hulle met ander woorde enige iets daarvoor gedoen het. Uit genade alleen het hy aan sy volk die water wat lewe was daar in die woestyn gegee. Die vraag egter aan ons is ook met watter bril ons na ons omstandighede kyk. Vandag staar ons ook na 'n groot krisis voor ons, net soos die Israeliete in die woestyn. Soos wat God 'n lang pad saam met hulle gestap het tot op daardie punt toe, so het hy ook gedoen met elkeen van sy kinders, ons ook vandag. In ons eie lewenskonteks sien ons dan juis God se groot genade. Soos wat die rots waarop God gestaan het, as te ware deur Moses geoordeel is, deur die hou, so dat God daardeur die water aan sy volk kon gee, so was Christus die rots wat God is, ter dood veroordeel deur die mense, so dat God deur hom die lewenswater aan sy kinders kon gee. So is Christus die rots vir ons geslaan. Ten spyte van ons skuld, ten spyte van ons ongehoorsaamheid, het God vir ons die ewige lewenswater gegee. Sou ons ook die donker bril van klein geloof opsit en na alles om ons kyk, sal ons vaskyk in die gevaar van die COVID-19 pandemie, in die uitdagings rondom die grendeltydperk en die onsekerheid van die toekoms. Dan sit ons daar in die woestyn saam met die volk by Massa en Meriba, droebek sonder enige toekoms vooruitsig as gevolg van die bril van klein geloof wat ons visie beperk. Kyk ons deur die bril van ware geloof, dan lyk die prentjie heeltemal anders. Dan kyk ons verby ons omstandighede. Ons onthou die dinge wat God reeds vir ons gedoen het. Ons sien die rots op Golgotha wat vir ons geslaan is, ook die rots wat voor die leë graf weggerol is. Ons weet dat niks nie, siekte of ramp, geen mens of natuurverskynsel ons ewige toekoms kan wegneem wat God vir ons met sy lewenswater geskenk het. Kom ons bid saam. Almagtige God en ewige Here, ons loof U en ons prys U, want het is genade alleen dat Christus die rots vir ons geslaan op Golgotha en ons ook die lewenswater geskenk het. Here, mag dit die bril wees waardeur ons na ons omstandighede kyk,
en ook die getuienis wees wat ons aan die wereld daarby te lever. En alle dingen aan U alleen die eer. Amen.